Hi, Saterdagoggend 21 Maart kuier ek daar by julle in Potchefstroom Oos en ek sien uit daar van die saak baie uit na dit. Ons het 'n baie aktuele tema. Hierdie jaar 2026 is seker en gaan wees een van die moeilikste jare op die planeet en sover stel dit glad nie teleur nie. Inteendeel, ek dink daar's 'n beangstigheid dat baie mense sou kon wonder, hoe gaan ons sinvol deur hierdie jaar kom? Want daar's regtig 'n klomp goed aan die gebeur en daar's baie uitdagings. En ons wil rondom daardie tema dan ook kuier en gaan haal goeie beginsels vanuit oorlewing en spoorsny in die Afrika wildernis. So dis deel van ons storie. Maar dan wil ons ook baie, ek wil amper sê aktueel onsself toerus vir die jaar wat kom. Die punt is, ek sal moet nuwe betekenis skep in hierdie jaar. En baie van die ou goed wat vir ons gewerk het, en so terloops, ons wil so graag teruggaan na van die ou goed toe. Wel, jy kan nie teruggaan nie. Hierdie verandering op die planeet en hoe dit gebeur is net te vinnig, te veel, te groot. So ons kan nie terug nie. Ons moet dit in dit inspel en dit beteken dat elke samelewingsstruktuur, elke stelsel wat ons geskep het, wat ons nog altyd gehelp het, wat nog altyd vir ons goed was, of dit nou godsdiens is en of dit nou opvoeding is en of dit nou besigheid is, al hierdie goed is eintlik besig en sal moet verander. Ja, maar dit klink daarom oorweldigend, is dit nie? En ek dink net daar is die gesprek. Hoe skep ons betekenis, nuwe betekenis op 'n persoonlike vlak, sodat ons uiteindelik ook nuwe maniere kry van leef en doen, wat hierdie lewe 2026 nie net sinvol maak nie, maar dalk die beste jaar van jou lewe. En dis waaroor hierdie hele gesprek gaan. Hoe kom ons deur die jaar 2026? En wat kan ons gaan haal in stories? Maar dan, hoe kan ons ook lekker aktueel gesels oor die uitdagings wat hierdie jaar vir ons bied?